Nou ons gaan vir oggend ons ehm um, normale reeks uit die bergpredikasie net vir oggend oorslaan. Ek wil baie graag 'n leidende boodskap met u deel uit Hebreërs uh om so 'n bietjie net vir ons die tafel by wyse van Spreuke te dek vir die reeks wat voor ons lê wat ons dan in die aande gaan behandel. So ons lees saam vanmôre uit Hebreërs Die eerste hoofstuk in ons gaan sommer die hele hoofstuk is maar 14 versies gaan ons saam lees en uh, dan sal ons as die Here wil volgende week voortgaan met ons reeks uit die Bergpredikasie in die oggende Matteus 5 6 en 7. Ek vra ook verskoning dat ons vir môre nie die wet en die geloofsbelijdenis gaan hanteer nie, ons sal dit ook DV volgende week weer doen. Hebreërs hoofstuk 1 en ons lees daar van die eerste vers af saam. Nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot ons vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die seun wat hy as erfgenaam van alles aangestel het deur wie hy ook die wêreld gemaak het hy Jesus wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese en alle dinge dra deur die woord van sy krag nadat hy deur homself die reiniging van ons sondes bewerk het het gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoogte terwyl hy soveel uitnemender geword het as die engele namate hy 'n voortreffliker naam geerf het as hulle want aan wie van die engele het God ooit gesê u is my seun vandag het ek u gegeneereer en weer ek sal vir hom 'n vader wees en hy sal vir my 'n seun wees En wanneer hy weer die eerstgeborene in die wêreld inbring, sê hy, en al die engele van God moet hom aanbid. En van die engele sê hy wel: Hy wat van sy boodskappers winde maak en van sy dienaars vuurvlamme, maar van die seën u troon o God is tot in alle ewigheid. Die scepter van u koninkryk is 'n regverdige scepter. U het geregtigheid liefgehad en ongeregtigheid gehaat. Daarom het o God, u God u gesalf met vreugdeolie, bo u met gesalle. En u o Here het in die begin die aarde gegrondves en die hemele is die werke van u hande. Hulle sal vergaan, maar u bly. Hulle sal almal soos 'n kleed versluyt en soos 'n mantel sal u hulle toerol en hulle sal verander word maar u is dieselfde en u jare het geen einde nie en aan watter een van die engele het hy ooit gesê sit aan my regterhand totdat ek u vyfhande gemaak het 'n voetbank van u voete is hulle nie almal dienende geeste wat vir diens uitgestuur word ter wille van die wat die saligheid sal beerwe nie Nou ja, ons gaan net tot daar saam lees uit hierdie baie wonderlike kosbare brief, die eerste hoofstuk dan en vanaand gaan ons dan uh, spesifiek uit hoofstuk 1 'n boodskap bring onder die tema en ie dit nou gehoor toe ons dit gelees het, Jesus groot bo almal. Andersie jy weet wat ons openingslied vir vanaand. Jesus groot bo almal. Daar is niemand soos hy nie. Hy is inderdaad wondergroot. Nou kom ons buig uh, ons harte en dan bid ons saam asseblief. Onse Vader wat in die hemel is. Hartlike dank dat ons in hierdie môre die voorreg het om in die naam bo alle name die naam van die Drie-enige God Vader seën en Heilige Gees. Hier as u gemeente bymekaar te kan kom. Dankie vir elke persoon wat vanmôre hier teenwoordig is. Dankie vir elke een wat in sy of haar lewe al hierdie wonderlike verlossing ervaar het wat Jesus aan die kruis vir ons kom uitwerk het. Dit waarvan die Hebreërbrief vir ons in soveel detail vertel. En here my hart is vervul met opgewondenheid dat ons vermôre hierdie brief kon open dat ons hieruit in die volgende weke uh, gevoed kan word, onderrig kan word en bo alles in ons verhouding met die Here Jesus kan groei en 'n verdieping kan ervaar in ons wandel met U. Dit is my begeerte. En dis wat die woord wil doen. En soos broer Harry vanmôre gesê het, die woorde van 'n mens is nie belangrik nie, maar die woord van God is die rugsnoer en die ehm um, ja, die leiding, die kaart, die padkaart van ons lewens. En ons wil U vanmôre aanbid vir U woord. Ons wil U aanbid vir hierdie baie kosbare brief. En ons wil vra Here dat U Ons studie uit Hebreërs en die, die aander ryklik sal seën. Maak u gehoor by mekaar. Wek in ons gehoorsaamheid aan die oproep wat u juis in Hebreërs 10 vers 25 vir ons laat opteken het waar u vir ons sê dat ons nie die onderlinge byeenkomste moet versuim, dit moet versaak, dit moet ehm um, afwater so sommige die gewoonte het nie maar dat ons mekaar moet vermaan. Dat ons mekaar moet oproep. En dit des te meer ons die dag van die wederkoms sien naderkom. Ag Here, maak ons getrou. Rig ons op, werk in ons harte die lus en die passie om hier by mekaar te kom vir hierdie reeks en saam die Here ook op hierdie manier te aanbid. Julle baie dankie dat ons vanmôre die goeie nuus van Nikolaai kon aanhoor en dat ons harte opgewonde is in die Here vir die pragtige werk wat u in sy liggaam gedoen het. Hoe kosbaar is u, Here? En ons kan aan u vanmôre alleen al die lof, al die eer, al die aanbidding van ons harte toebring. En ons bid ook dat u hom verder op sy lewenspad sal lei. Dat u hom sal gebruik in u koninkryk. En dat hy elke dag 'n lewe van dankbaarheid aan die Here sal lewe. Ons bid vir hulle wat u nodig het. Ons bid vir Kali wat uh, onder hierdie baie streng en strawwe behandeling is. En die effek wat dit op sy liggaam het. En ons wil vra Here, as dit u wil is dat u daardie melanoom op sy lewer reël en al sal laat verdwyn. Ons ons hou vas u daarvoor. Ons bid vir broer JP wat uh, ook nog in pyn verkeer na die operasie wat hy gehad het. Ons bid vir Gert wat moet ingaan vir toetse een of ander tyd. Ons wil vra dat u sal gee dat daar 'n opening in die hospitaal vir hom sal kom en dat hulle kan vasstel wat is dit wat sy liggaam so aanval. Dankie dat ons elke Geliefde broer en elke geliefde suster na u toe kan bring. Ons bid vir ons geliefde Tannie Max wat so agteruitgang en so verswak het. En ag Here, ons wil haar maar net vermôre by vernuwing aan u opdra en vra laat u genade oor haar asseblief ook groot wees. Dankie dat sy u ken, dat sy vir u lief is. Ons eer u ook vir haar voorbeeld hierdie jare. Vader, dankie dat ons kan bid vir ons Geliefde boeties en sissies wat verjaar hierdie week, seën vir hulle, dra vir hulle ook in u genade in die nuwe lewensjaar. Wees op 'n besondere manier met hulle. Ook dankie dat u gisteraand vir broer Harry bygestaan het uh, in daardie debat. En ja, Here, ons hoef nie te vra dat u die naprediker van u woord moet wees nie. Van die skrif leer vir ons u is die naprediker van u woord. U woord doen dit waartoe u dit bestem. En as 'n mens kyk op YouTube na al die getuiennisse van mense wat uit Islam kragtadig tot bekering kom en Christus vind as hulle persoonlike verlosser en saligmaker, dan eer ons u vermôre vir, vir die wonderlike werk wat die Heilige Gees doen. En waar die Heilige Gees werk, daar word lewens verander. Daar word mense uit genade gered. En ons wil bid Here dat die Heilige Gees ook hier in ons gemeente asseblief met krag en met oortuiging sal werk, sodat hier ook 'n groot en 'n wonderlike siele oes ingebring sal word van mense wat Jesus vind as hulle salig maak. Dankie vir ons kinderbediening. Dankie vir Karina wat daar voorgaan. Ons bid dat U vir hulle elkeen, elke personeel lid ook ryklik sal seën, Vader. Ons bid vir die ehm um, bedrywighede van die gemeente. Ons wil al die bidgeleenwede van hierdie week wil ons voor U voete kom lê en vir U vra, Here, vind in ons ook die getrouheid uh om te wees wat U ons roep om te wees, naamlik 'n huis van gebed waar die naam van die Here vanuit hierdie plek aangerop word en groot gemaak word. Baie dankie dat ons kan bid vir die vrouekamp wat vermôre ook ten einde loop vir al die dames uit ons gemeente wat daar teenwoordig is. Ons bid vir reisende genade wanneer hulle ook net nou terugry hierheen en uh dat U hulle ook daar in sal ontmoet en ryklik sal seën. Vader Kom nou asseblief hierdie werking van u Gees en kom open vir ons die woord. Maak dit vir ons duidelik, maak dit vir ons verstaanbaar. Ons vra dit in die wonderlike naam van Jesus Christus ons Here, ons Heiland, ons Verlosser. Amen. Goed, so vir môre is dit dan 'n inleidende boodskap tot hierdie pragtige brief My keel is net so droog soos die gras op die oomblik hier buite. Uh inleiding tot Hebreërs en ehm um, uh, ek hoop dat dit vir u wonderlik sal wees. Nou die brief aan die Hebreërs uh is eenvoudig absoluut 'n een wonderlike geskrif. Daar's nie ander woorde nie. Dit is een van die grootste rykdomme in die Ou en Nuwe Testament. Wanneer 'n mens Hebreërs deurwerk en jy begin die dieptes daarin verstaan en jy verstaan dat Hebreërs gaan oor een ding. En dit is die uitnemende grootheid en heerlikheid van Jesus Christus. Dis alwaaroor dit gaan. Van begin tot einde die uitnemende grootheid en heerlikheid van Jesus Christus. As jy dit besef, jy besef hoe absoluut voortreffelik hy is bo alles en bo almal, ehm dan bring dit jou hart in beroering oor hom. Dit kan nie anders nie. Dan maak dit jou eh dat jy op 'n plekie kom waar jy die Here Jesus aanbid vir wie hy is. Hom net wil grootmaak. En wat die Hebreërs skrywer doen is hy neem die waarhede uit die Ou Testament en dan bring hy dit in verband met die Here Jesus en hy wys hoe die Here Jesus al die kosbare waarhede in die Ou Testament in vervulling gebring het. As 'n mens die Ou en Nuwe Testament uh, voor jou het, dan is die Ou Testament 'n boek van beloftes en voorbereiding. Dit is soos die bouplanne van 'n gebou wat ge, of 'n pragtige huis wat gebou gaan word, nê? Nee? Dis 'n boek van belofte en voorbereiding. Wanneer jy by die Nuwe Testament kom, dan is dit 'n boek van besitname en vervulling. En Hebreërs is absolute wonderlike brief wat vir ons die pragtige kosbare waarhede aangaande Jesus Christus deurtrek vanuit die Ou Testament en dit vir ons so binne bereik bring dat ons deur die bestudering van Hebreërs uh alles wat Jesus vir ons bedoel het in besit kan neem. Dit ons deel kan word. Natuurlik deur die werking van die wonderlike Heilige Gees. En hoe het Christus nie bedoel om ons oorvloedig te seën met alles wat hy vir ons aan die kruis kom bewerk het en deur sy opstanding kom bewerk het nie. En dis waarom die apostel Paulus in Efesiërs 1 vers 3 'n uh, lofuiting somer so aan die begin van sy brief aan die Efesiërs Uh, maak dit bekend en hy sê geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus wat ons geseën het met alle geestelike seën in die hemele in Christus. Dis die volheid wat Christus vir ons bedoel het en wat die Hebreërskrywer ook baie prakties na ons toe wil bring. Ek het vanmôre vir, vir u gevra wie van u het al Hebreërs begin lees en as u so 'n entjie gevorder het, dan sê u, "Jog, dis vir my 'n moeilike boek, dis of ek nie lekker kan verstaan wat hier aangaan nie." En ehm um, wanneer ons dan saam Hebreërs bestudeer en dit in verband bring met die Ou Testament, uh en die pragtige waarhede deurtrek, is ek in my hart oortuig, elkeen van ons kan op nuut baat vind en seënput uit dit wat Hebreërs skrywer vir ons in hierdie kosbare brief laat opteken het. Hebreërs is welus waar vaste spesie. Dis nie melkkossies nie, dis vaste spesie. Onthou, ek was in Wonderboom jare gelede, ons nou al 20 jaar in Pretoria. Soos 20 jaar terug wat ek 'n Wonderboom predikant was. En ek het daar 'n kort reeksie uit Hebreërs gebring, nie soos ons gaan nou baie meer uitgebreid na Hebreërs kyk nie. Ek het daar 'n kort reeksie uit Hebreërs gebring en so by die 3de, 4de boodskap toe kom 'n ouderling een aan by my en hy sê vir my: "Dominee, ek is nou nie leelik nie, nie, maar jy praat bo oor my kop. Ek verstaan niks wat jy hier sê nie." En ek onthou hoe seek daai aand soos 'n Foksteriere huis toe met my sterp wat hy by my ken uitkom nê. Sterkte sien die deene, baie afgehaal, baie moedeloos. Ek het nou so hard probeer om dit nou so duidelik as moontlik te maak en hier kom 'n ouderling. 'n Leier in die gemeente en hy sê vir my nee, hy sê ja, maar hy verstaan niks van wat ek sê nie. En ek is daar Ehm um, in die sitkamer het ek net gesit en 'n koppie koffie drink en ek dink ek het gesig soos ek nog nooit in my lewe gesig het nie. En my selfoon lê en ek sien dis 'n uh, skooldogter, 'n matriekdogter in die gemeente. En ek antwoord in in sy sê haar naam, ek gaan nou nie haar naam sê nie, ek wil nie skinder van die kansel af nie. Maar sy sê haar naam en sy sê vir my, "Dominee, ek wil net sê" Baie baie dankie vir die reeksie uit Hebreërs. Die, die woord breek nou vir my so oop. Ek verstaan dinge nou soveel beter. En ek dink die Here het hom net laat bel om my opterug en te sê: "Gaan aan met die vaste spies." Uh dit is soms moeilik, maar kom ons druk deur en kom ons konsentreer en kom ons verstaan die einste Hebreërs skrywer. Skryf in Hebreërs 5:12 Want hoewel julle vanweer die tyd, dis nou vandat jy gered is in die tyd wat verloop het. Hoewel julle vanweer die tyd leraars behoort te wees, het julle weer nodig dat 'n mens julle die eerste beginsels van die woorde van God moet leer. En julle het weer behoefte aan melk en nie aan vaste spesy. So kom ek sê dit nou in Afrikaans. Ons gaan vir die volgende klompie weke heerlike stuyse eet. Vaste spys uit die woord van die Here. Nie rais crispies en poustousies nie, nê? Nee, dis dis nie melkkossies waarmee ons hier besig is nie. En ek dink elke kind van die Here behoort moeite te doen om hierdie brief te lees en te bestudeer en te verstaan wat daarin aangaan. En daarom wil ek u van harte nooi om eh uh, hierdie reeks dan by te woon en moeite te doen om Hebreërs u eie te maak. Ek wil graag net begin met um, 'n illustrasie oor die samestelling van die Nuwe Testament. C.L. Baxter skryf in sy boek Explore the Book so 'n dik boek ware jou dwars deur die Bybel vat. Dit is 'n baie kosbare boek. Ehm um, en en u kan gerus die boek ook kry. Hy skryf dat die Nuwe Testament is 'n poort na die volheid wat Christus vir ons bedoel het. Die hele Nuwe Testament. So wanneer ons die Nuwe Testament lees en bestudeer, dan is dit soos hierdie poort waartoe ons ingaan na die volheid wat Christus vir ons kom bewerkstellig het aan die kruis en wat hy tot ons beskikking het. En hierdie poort is gebou met 'n fondament met vyf fondamentstene, die vier evangelies en Handelinge, Matteus, Markus, Lukas, Johannes en Handelinge, dis die fondamentstene van hierdie poort. En dan het jy daar aan die linkerkant 'n pilaar wat uit nege stene bestaan. En daai nege briewe is almal gerig aan die kerk, aan die gemeente. En die apostel Paulus is die outeur van hulle almal. Nê? Nee? En dit is Romeine, 1 en 2 Korintiërs, Galasiërs, Efesiërs, Filippense, Kolossense, 1 en 2 Tessalonisense. Nege briewe gerig aan die gemeente. Dan jy sien die name is almal gemeentes. Gemeente wat in Rome was, Korinthe, Galasiërs, dis briewe wat aan gemeentes gerig is en um uh, pragtige briewe uit die pen van die apostel Paulus. Maar aan die ander kant het jy ook nege stene om die twee pilare dan simmetries te maak. En dit is die Joods-Christelike sentbriewe. Kyk e bietjie, nie een van hulle is aan 'n gemeente gerig behalwe openbaring is aan die sewe gemeentes in Efese gerig, nê? Nee? Maar uh ons het Hebreërs, dis gerig aan Jode, uh Jakobus ook duidelik, die 12 stamme wat in die verstrooiing is. Petrus 1 en 2 Petrus aan die vreemdelinge in die verstrooiing. Hebreërs, ek dink die naam sê dit, uh sodat ons Joods Christelike sent briewe, nie aan gemeentes nie en die outeers daar is dan Hebreëus vraagteken. Ons baie mense wat dink dis Paulus. Ons kan nie met sekerheid sê uh wie die outeer is nie. Uh as jy die brief lees dan dan voel dit baie keer dis Paulus wat hier geskryf het, maar kom ons verval nie in daai debat nie. Dink is onnodig. Ons konsentreer op die inhoud van hierdie baie kosbare brief. En dan Petrus en Johannes en Judas uh en Jakobus is dan die ander skrywers van die joods-christelike sentbriewe. En dan die koepel bo-oor is die vier pastorale briewe. Dis 1 en 2 Timoteus, Titus en Filemon. En Paulus is ook die outeur van hulle almal. So kyk wat 'n groot deel van die Nuwe Testament is deur Paulus geskryf. Al die gemeentebriewe en die vier pastorale briewe Almal deur Paulus geskrywe. Die res is deur Jakobus, Petrus, Johannes en Judas geskrywe. Interessant, nê? Nee? So dis ook sommer vir u 'n manier waarop u die samestelling van die Nuwe Testament maklik kan memoriseer en uh, dit u eie kan maak. As u wil, kan ek daai prentjie op die gemeentegroepie plaas en dan kan u weer daarna kyk. Dit bring ons dan by die inleiding tot Hebreërs. Die Joodse volk het nou reeds twee maal hulle Messias wat gekom het verwerp. Die eerste keer is toe hulle uitgeroep het gee vir ons Barabbas en kruisig hom weg met hom, ons wil niks met hom te doen hê nee, nie. Intussen het hulle meegewerk om die profetiese woord in vervulling te bring dat Jesus eintlik gekom het om vir ons te sterf en sy lewe vir ons af te lê. Maar die tweede keer was Pinksterdag wat God eintlik weer 'n aanbod aan hulle kom maak het. Die uitstorting van die Heilige Gees ten aanskoue van almal wat in Jeruselem was. En hoewel daar in Jeruselem die dag 3000 mense tot bekering gekom het en daarna Nog vele Jode tot bekering gekom het, het die meeste Jode tot vandag toe hulle Messias Jesus Christus verwerp. Daarom inspireer God hierdie Bybelskrywer of eintlik hierdie groep Bybelskrywers, as ek net week aan teruggaan, daardie groep aan die regterkant wat vir die Jode geskryf het. God inspireer hulle Uh, om hulle briewe te skryf om nogmals nog 'n keer aan sy uitverkore volk die Joodse volk te verduidelik wie Christus is en wat hy kom doen het. En niemand bring die Ou Testament so mooi in verband met Jesus Christus soos juis die Hebreëskrywer nie. En nou wil ek net sê, liewe gemeente, ons moet nou net nie vir môre dink Ja, Daar Hebreëus is nou vir Jode bedoel, daarom het dit eintlik niks met my te doen nie. Dit het alles met ons te doen. Die waarhede wat daarin opgeteken is, is vir elke mens. Nie net vir Jode nie, maar vir elkeen van ons. En mag die Here ons baie ryklik seën as ons hierdie brief bestudeer. Die eerste gedagte wat ek virmore met u wil deel, is die Hebreërbrief is 'n brief van waardebepaling. Dit help ons om ook in ons lewens sekere waardes neer te lê en te bepaal. Dit is 'n boek van waardebepaling. Nou die brief neem die Ou Testament en alles wat die Ou Testament vir ons leer Oor die tabernakel, onthou jy Dominie Hudford se boodskap oor die tabernakel 2 weke gelede, en ek sien net hoe werk die Heilige Gees die verskillende temas om om mooi by mekaar in te pas. So hy neem die tabernakel, hy neem die offers, hy neem die priesters, uh en en alles wat in Levitikus veral vir ons opgeteken staan en hy bring dit na Christus toe en hy kom wys vir ons hoe Christus dit alles kom vervul het en dan kom skilder hy as dit ware vir ons hoe waardevol Christus en sy offer aan die kruis vir elke mens op aarde is. Hoe absoluut waardevol. Kom ons vra gou vir môre die vraag As daar nie 'n Here Jesus was nie, hoe waardevol sou die Ou Testament gewees het? Dit sou weinig waardig geraak het. Want dit sou 'n klomp voorspellings wees wat net nooit waar geword het nie. Maar dis juis Christus en dit wat hy kom doen het aan die kruis wat vir ons kom wys O absoluut waardevol die ganse skrif is. Alles wat in die Ou Testament vir ons opgeteken is wat in Christus bewaarheid is bring vir ons die geweldige waarde van God se woord na die oppervlak en bring u en my op daardie ou plekkie waar ons besef maar weet jy wat ons het nie hier te doen met 'n gewone boek wat maar net 'n klomp goed opgeteken het wat vir die ou tydse mense bedoel was nie dis die mees waardevolle boek in die hele wêreld die Ou Testamentiese waarhede kry betekenis in die lig van Christus sy koms na die aarde sy geboorte sy sterwe aan die kruis sy opstanding uit die dood sy Hemelfaart en die belofte van sy wederkoms. Dit is absoluut wonderlik, dis net oneindig waardevol. En daar is drie woorde wat u nou maar kan aanteken. Wat die Hebreërs skrywer by herhaling gebruik om vir ons die waarde van Christus aan te toon. Het hou ons praat, dis 'n boek van waardebepaling. En die eerste van die drie woorde is die woordjie beter. As u nou op stadium, die stadium Hebreërs gou 'n bietjie gaan deurlees. Dis maar 'n paar hoofstukke. Jy kan dit in 'n 3 kwartier kan jy sit, dan wil ek hê jy moet 'n geel highlighter vat. En elke keer as jy die woordjie beter lees, dan merk jy dit en kyk hoeveel keer gebruik hy die woordjie beter in Hebreërs. Ek gaan nie vir u Die Hebreëse woord sê nie want ek dis of die, die Griekse woord liewers nie. Ek is nie hier om u te verveel met Grieks virmore nie. Maar die Griekse woord beter het 'n gevoel uit van betekenis, 'n pragtige betekenisvolle woord. Dit verwys na iets wat 'n hoër status geniet. Dit verwys na iets wat groter waarde het. Dit verwys na iets of iemand wat meer prominent is. Dit verwys na iemand wat hoër in rang is. Byvoorbeeld in die weermag, as ek terugdink aan ons dienspligjare, dan het jy nou troepe gehad, dan het jy nou 'n onderkopperal en dan het jy nou die belangrikste ou in die weermag is die kopperaal met die twee strepe. Jy ken mos die storie, nê, hoe belangrik die kopperaal is. Die generaal, die hoof van die weermag sou kom besoek aflê aan die eenheid. En die nuwe troepie staan daar op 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 wag by die hek. En elke 10 minute is die kopperhaal daar en vra hy vir die troep. Is die generaal al hier? Dan sê die troepie: "Nee, hy's nog nie hier nie." En dan 'n uur later is die kopperhaal weer daar. Is die generaal al hier? Nee, hy's nog nie hier nie. En so 3 uur die middag toe kom die swart kar met die vlaggie voorop. So lank swart kar kom daar ingery. En daar agter sit die generaal met sy dit in die scramble eiertjies hier voor op en dis net rang kentekens en dinge. En die troepie kyk so en hy sê hoorie is jy die generaal? En die man antwoord ja, hy sê nou, oh, ek is bly ek sien jy in hierdie kopperahoek hier al die hele dag. <laughs> so uh dis nou hoe verwronge die hele ding van range in die weermag kan raak. Maar Jesus is die hoogste in rang. Da's niemand so belangrik en so prominent en beter as hy nie. Hy's God se allerbeste, se allerhoogste, se allerwonderlikste. En so kan ek met byvoeglike naamwoorde aangaan. Hoofstuk 1 vers 4 sê hy's beter as die engele. Ons het dit gelees vanmôre. Hoofstuk 7 vers 19 sê hy bring vir ons 'n beter hoop. Hoofstuk 8 vers 6 sê hy het 'n beter bediening. Hy is die bedienaar van 'n beter verbond. En hy bring beter beloftes wat berus op sy kruisdood. Die woordjie beter kom telkens voor in die Hebreërbrief wat vir ons bring by die waarde van ons Here Jesus, 'n boek van waardebepaling. Dan die tweede woord na beter is die woord volkome. Ek gaan ook nie hierdie Griekse woord vir u gee nie. Nou die woord volkome bedoel beteken om te voldoen aan 'n baie hoë standaard van kwaliteit. Volkome. Kompleetnes sê die woordeboek do unlimited duration of time forever for all time daarom as hy sê hy bring vir ons 'n volkome verlossing dan is dit vir tyd en ewigheid sy verlossing ons posisie voor god hoofstuk 7 vers 11 sê ons posisie voor god is in Christus volkome hoofstuk 7 vers 9 19 sê Die wet kon ons nie volkome maak nie, maar Christus het gekom om ons volkome te maak. Hoofstuk 10 vers 1 en 14. Die offer van Jesus is 'n volkome of 'n volmaakte offer. 'n Volkome verlossing van sonde. So dis die woordjie beter, dis die woordjie volkome en die derde woord wat hy gebruik is die woordjie ewig. Nou in Hoofstuk 1 vers 8 praat hy van 'n ewige troon wat Jesus opsit. Hy praat in Hoofstuk 5 vers 6. Jesus is ons ewige priester volgens die orde van Melkisedek. Hier's een van die goed hoekom dit vir mense moeilik is want wat op die aarde is Melkisedek byt net vas ons gaan daarna kyk is as jy dit eers verstaan is dit so wonderlik, dis so aangrypend. Hem um, hy is, bring vir ons 'n ewige saligheid. Dit sê Hoofstuk 5 vers 9. Hoofstuk 9 vers 12 sê hy het vir ons 'n ewige verlossing teweeggebring. Hoofstuk 13 vers 8 sê hy is altyd dieselfde, ewig onveranderlik. Asse mens hierdie drie woorde kombineer Beter volkome ewig dan kom jy by een woord uit en dit is Jesus. Hy is beter, hy is volkome, hy is ewig. En wat hy doen is beter en volkome en ewig. So absoluut wonderlik. En dis hoekom Paulus in Filippense 3 vers 7 en 8 sê: "Maar wat vir my wins was, al hierdie goed wat vir my so belangrik was, my hele CV, Dit ek om Christus wil skade geag. Ja waarlik ek ag alle skade om die uitnemendheid van Christus, my Here terwille waarvan wie ek alles prysgegee het om hom as wins te verkry. 'n Boek van waardebepaling, maar in die tweede plek is dit 'n brief van aansporing. As u nou graag aangespoor wil word om vir die Here te lewe. Dan is Hebreërs die, die brief wat dit sal doen. Dis 'n brief van aansporing. Dit is sodat ons as mens het maar van tyd tot tyd 'n bietjie aansporing nodig, nê? Nee? Ons moet op van tyd tot tyd opnuut gemotiveer word, aangefuur word. En dis wat Hebreërs doen. En Hebreërs 13 vers 22 skryf die Hebreëskrywers: Broeders, verdra die woord van vermaaning. Moenie kwaad word en moedeloos word as ek deur hierdie brief julle vermaan nie. Verdra die woord van vermaaning. En daai woordjie vermaaning uh is twee Griekse woorde. Die een is om langs iemand posisie in te neem en die ander een is om daai iemand te roep so om langs iemand te gaan staan en te sê kom kom ons gaan nê nee, dis die woordjie vir vermaaning en uh, dis wat die Hebreërskrywer ook sê dat ons uh, dat ons die woord van vermaaning aansporing aanmoediging moet verdra nou die heilige gees word in afrikaans die trooster genoem in grieks is dit parakletos en dis eintlik dieselfde woord as hierdie woord vermaan. Die woord vermaan is parakaleio en die die Heilige Gees is die parakletos. So dit dit kom op dieselfde neer en is dit nie die Heilige Gees wat in ons lewens langs ons posisie inneem en wat ons aanspoor en wat ons motiveer en wat ons op nuut elke dag kom toon wie is Christus dat ons hom kan lief hê, dat ons hom kan dien en dat ons saam met hom kan wandel. As ons dink daaraan dat dit 'n brief van aansporing is, dan wil ek onder hierdie gedagte ook sê dat van die mees bekende waarskuwings aan kinders van die Here is in Hebreëns opgeteken. Ek gaan so 'n paarkies met u deel, hoofstuk 2. Vers 1 tot 4 is daar 'n waarskuwing dat ons nie van die woord af moet wegdryf nie. Moenie. Dit's gevaarlik. Dit's gevaarliker as 'n hurikain, nê, 'n orkaan om van die woord af weg te dryf. In Hoofstuk 3 vers 7 tot 4, vers 13 is daar 'n waarskuwing dat ons nooit ons harte moet verhard teen God se woord nie. Sorg dat jou hart sag is. Luister na die woord en wees aan die woord gehoorsaam met 'n sagte hart. In Hoofstuk 5 vers 11 tot 6 vers 20 is daar 'n waarskuwing dat ons nie traag moet wees om te hoor wat God vir ons opteken. Kan jy sien dit gaan telkens oor die woord. In Hoofstuk 10 vers 25 is daar 'n waarskuwing dat ons nie Ons onderlinge byeenkomste moet vershaem nie. Hy sê so sommige die gewoonte het nie. Maar dat ons mekaar moet aanspoor, dat ons mekaar moet aanmoedig en dit des te meer ons die dag van sy wederkoms sien nader kom. Hoofstuk 10 vers 26 tot 39 is daar 'n waarskuwing dat ons nie die woord van God moet verag nie. Omdat 12 vers 14 dat ons nie moet weier om die woord te gehoorsaam nie. Geliefdes, as 'n mens nie luister na God se woord nie en jy nie 'n dader van die woord word nie, dan sal jy begin wegdryf van die Here af. Daar's net geen ander manier nie. Bly naby die Here. Voed jou met sy woord en wees gehoorsaam aan sy woord en jy sal nie wegdryf nie. In die derde plek is dit 'n brief van ondersoek. Soms moet 'n mens jouself die vraag vra in wie of in wat stel ek my vertroue? Stel ek my vertroue in die woord van God? Of stel ek my vertroue in die wankelbare dinge en mense van hierdie wêreld? Ons kan nie ons vertroue in mense stel nie. Ons kan nie ons vertroue in aardse strukture stel nie. Ons kan nie ons vertroue in aardse politiek stel nie. Ons kan eintlik ons vertroue in niks van hierdie aarde stel nie. Ons kan nie ons vertroue in die bankbestuurder stel nie want hy kan baie maklik van plan verander en van gedagte verander. En waar hy gister baie vriendelik was en sê kom ons help jou, sê hy môre nee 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 nee, ons het jou al gehelp, nou moet jy betaal. Hy sê, so, ons kan nie ons vertroue in aardse mense en dinge stel nie. Niks in hierdie wêreld is vas genoeg dat ons ons vertroue daarin kan stel nie. Maar die Hebreërbrief kom op 'n wonderlike manier en op 'n strategiese tydstip in die geskiedenis van Israel en kom wys vir hulle. En jy moet nou baie mooi hoor hoekom sê ek dis 'n strategiese tydstip. Toe die brief geskrywe is, toe die tempel nog in Jeruselem gestaan het. Hulle het nog gedink ons kan ons vertroue in die tempel stel. In die tempeldiens het nog bestaan en die Joodse volk was nog in hulle land. En hulle was dood tevrede met alles wat hulle daar gehad het en gedoen het. Maar enkele jare na die skrywe van hierdie brief is Jeruselem verwoes en is hulle verstrooi oor die wêreld heen. En het hulle agtergekom al die dinge waaraan ons ons vertroue gestel het. Kan nie jou vertroue in die tempel stel nie want die tempel wys vorentoe na Christus. En kom Hebreërs en kom wys vir ons baie baie mooi dat ons ons vertroue alleen in die Here Jesus kan stel. Kom ek lees net vir u vinnig hoofstuk 12 vers 25 tot 29. Pasop dat julle hom wat spreek nie afwys nie. Want as hulle nie ontvlug het wat hom afgewys het toe hy op aarde 'n goddelike waarskuwing gegee het, veel minder ons wat ons van hom afkeer nou dat hy uit die hemele met ons spreek. Toe het sy stem die aarde geskud, maar nou het hy belofte gesê: "Nog eenmaal sal ek nie alleen die aarde nie, maar ook die hemele laat bewe." En hierdie woord nog eenmaal wys duidelik op die verandering van wankelbare dinge as geskaapte dinge, sodat die onwankelbare Jesus Christus kan bly. Daarom omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so God welbehaaglik dien met eerbied en vrees, want onsse God is 'n verterende vuur. Baie baie groot waarskuwing. Ons kom by die vierde disebrief van verwagting. En ek wil nie ver oggend te veel hieroor sê nie want ons gaan dit in vanaandse boodskap as ons praat oor die tema Jesus groot bo almal, gaan ons in besonder kyk na die verwagting wat hy vir ons bring. Hoofstuk 2 vers 5 sê: "Want aan die engele het hy die toekomstige wêreld waarvan ons spreek nie onderwerf nie." maar aan Christus wel. As jy 9:15 praat van hierdie ewige erfenis wat vir ons weggelê is. En hoe sien ons nie uit na uh alles wat Christus vir ons weggelê het in die toekoms. Nou W.W. Touser het gesê every man must choose his world. Elke mens moet sy wêreld kies. Wat is virmore u wêreld? Waarin stel u virmore u verwagting? Is dit op Christus of is dit op die dinge van hierdie wêreld? In die laaste plek is 'n brief van verheerliking. Die Hebreërbrief het net een doel en dis om die persoon en die werk van Jesus Christus te verheerlik. Hom groot te maak. Hom al die eer en al die heerlikheid toe te bring. Hy is ons wonderlike verlosser. Hy is die Here van ons lewe. In die eerste 3 verse wat ons vanmôre saam gelees het, sien die wind het my nou al by Korintiërs. Ek moet net nie begin lees nie want dan gaan jy wonder wat gaan nou met die man aan. Uh die eerste 3 verse. Ek wil net hê jy moet hoor hoe verheerlik of hoe word Christus hier verheerlik. Nadat God baie kere en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders Deur die profete het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die seun wat hy as erfgenaam van alles aangestel het deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Hy wat die afskynsel is van sy heerlikheid en die afdruksel van sy wese en alle dinge dra deur die woord van sy krag nadat hy deur homself Die reiniging van ons sondes bewerk het, het hy gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoogte. Hy het gaan sit want sy werk is afgehandel. Ag, hoe wonderlik. Christus word verheerlik. Mag ek 'n vraag vra? Dink jy, jy in my lewe kan Christus ook verheerlik deur hoe ons vir hom lewe? Hier hoe ons ons aan hom onderwerp, hoe ons aan hom gehoorsaam is, hoe ons hom dien, hoe ons hom volg, hoe ons hom ons verwonder oor hom. Ek dink absoluut. Maar ons lewens kan ook sy heerlikheid steel. As ons op 'n lukraak manier met Jesus omgaan, as ons maak asof hy sommer net nog iemand is en ons stuur ons nie eintlik aan wat hy sê. En ons kom nie by die punt van volle oorgawe. En uh deur ons oorgawe, deur ons toewyding om te verheerlik. 'n Brief van waardebepaling, 'n brief van aansporing, 'n brief van ondersoeke, brief van verwagting, 'n brief van verheerliking. Sal ons in hierdie tyd wat voor lê by mekaar kom? hierdie brief saam bestudeer en al hierdie wonderlike dinge in ons lewens ervaar. Mag die Here genade gee. Amen. Ons dankie vanmôre Hemelse Vader vir ons Here Jesus, dankie vir wie hy is, dankie dat ons in hierdie brief hom by uitnemendheid kan leer ken. Sy verlossing by uitnemendheid kan leer ken. Dankie vir alles wat U vir ons laat opteken het. Ook in die Hebreërbrief. En Here, ons sien uit om in hierdie dag gevoed te word van uit U woord. Kom o Heilige Gees. Ontmoed ons. Vuur ons aan. Om vir U te lewe. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen.